Môre môre. Dis Maandag die 13de Oktober en het jy al ooit gewonder wat God besig is om te doen terwyl jy niks verstaan nie? Jy bid, jy wag, maar niks maak sin nie. En jare later kyk jy terug en besef, o, dit was deel van iets groter. Noag het ook nie verstaan nie, maar hy het gebou en God het gered. In Genesis 6 vers 14 tot 16 sê God: Maak vir jou 'n ark van goferhout. Met afdelings moet jy die ark maak en dit binne en buite met pik bestryk. So moet jy dit maak. 300 el die lengte van die ark, 50 el sy breedte en 30 el sy hoogte. 'n Opening moet jy aan die ark maak en op die maat van 'n el moet jy dit aan die bokant afwerk en die deur van die ark aan die sykant insit. Jy moet dit met 'n onderste, tweede en derde verdieping maak. Elke afmeting, elke spesifikasie, God het dit self gegee. Noag moes net bou, plank vir plank, hamerslag vir hamerslag. Hy het nie geweet hy red 'n nuwe mensdom nie, maar God het geweet. Dis hoekom Jesaja 55 vers 8 tot 9 sê: Want my gedagtes is nie julle gedagtes nie, en julle weë is nie my weë nie, spreek die Here. Want soos die hemel hoër is as die aarde, so is my weë hoër as julle weë en my gedagtes as julle gedagtes. Jy verstaan dalk nie wat nou gebeur nie, maar God dink groter. Jy sien dalk 'n stroompie, maar God sien 'n oseaan. Jy vra hoekom? God sê vertrou my. Nou in Spreuke 3 vers 5 tot 6 leer ons: Vertrou op die Here met jou hele hart en steun nie op jou eie insig nie. Ken hom in al jou weë, dan sal hy jou paaie gelyk maak. Dis al wat God van jou vra. Moenie alles verstaan nie, net volg. Hy is besig om te bou, selfs in die donker. Nou in Hebreëus is goferhout geskryf as etz gofer. Sterk, duursaam, oordeelbestand. Net soos die kruis. Christus nie aan enige hout gehang nie, maar aan die presiese hout van God se verlossingsplan. Geen toeval, geen plan B. Voor die wêreld begin het, het God reeds beplan om jou te red. Kom ons bid saam. Here, U sien verder as wat ons kan sien. U plan is groter, wyser en beter. Help ons om U te vertrou wanneer ons niks verstaan nie. Help ons om U te volg wanneer ons nie die plan sien nie. Ons gee ons planne op. Bou asseblief U sin. Ons bid dit in die naam van Jesus. Amen. So kom ons verklaar vandag saam. God dink groter as wat ons kan verstaan. Ons kan hom vertrou selfs in die donker. En onthou, jy is dalk die Bybel wat iemand vandag moet ontmoet. Moenie wag vir al die antwoorde nie. Kom vandag na Jesus. Ek hoop jy het 'n geseënde Maandag.